Goeiedag en welkom by vandag se saamwees hier by die Pinkster reeks wat so deur die ring van Alberton aangebied word. Ek is natuurlik Dominee Deon Louw daarvan en gekerk Alberton Wes van die Klipkerk en dis vandag my voorreg om met jou 'n boodskap te deel. Net vir so 'n oomblik waar kom ons word stil en ons bid saam. Here ons Here, baie dankie vir hierdie heilige oomblik en die heilige stil word wat ons vandag mag hê. Dankie vir die boodskap wat ons ook vandag mag hoor en mag ons ook hier hardklop in u stem vir die kerk, vir onsself, vir ons as gelowiges hoor. Mag ons dalk deur die passie van die Heilige Gees geïnspireer en aangevuur word om getrou te wees aan ons roeping. Wees met ons wanneer ons deur die Bybel lees en mag ons u stem baie duidelik hoor. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Goed, ek wil graag so begin in 'n inleidingsvraag vir jou vra. Om te sê, as jy hierdie teken voor jou sien, daai rooi teken met wit geskryf, ons noem dit 'n stopteken. Die vraag is, wat doen jy as jy hierdie teken sien? Of kom ons vra eerder, wat is jy veronderstel om te doen as jy hierdie teken sien? Die vraag is, glo jy wat jy lees? Want as jy glo wat jy lees, dan sou jy inderdaad tog daar stop. Wel, ek wil vir julle iets vertel. Ek glo nie wat ek lees nie. So elke môre as ons ry om die kinders by die skool te gaan aflaai en daar is so 'n teken, 'n rooi teken met hierdie wit geskryf met die woordjie stop, ry ek eenvoudig verby want ek glo nie wat ek lees nie. Nou is die vraag, maar is dit nie eintlik maar wat ons met ons geloof en ons roeping doen nie? Ons glo nie wat ons lees nie. Ek wil graag jou vra as jy jou Bybel by jou het, saam met my wil lees asseblief maak oop by Handelinge 2. Ons lees daar die inleidingsgedeelte daar by Handelinge, die uitstorting van die Heilige Gees. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. En skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul. En hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat, is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? En dan noem hy die klomp mense daarvan oor die wêreld heen. En dan sê hy, hulle almal was verbaas, daarby vers 12. Hulle almal was verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, wat kan dit beteken? Maar party het gespot en gesê hulle is dronk. En dan wil ek, jy moet graag luister na wat gebeur by vers 14. Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op, onder leiding van die Heilige Gees, spreek hy die mense toe. Jode en julle allemaal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister na wat ek gaan sê. Hierdie mense is nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar 9 uur in die môre. Nee, hier gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. So sal in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. Ja, om my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort. En hulle sal as profete optree. Ek sal tekens bo in die lig en wonders onder op die aarde gee. Bloed en vuur en rookwolke. Die son sal pikdonker word. Die maan bloedrooi, voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom. So sal dit wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Dan wil ek jou graag vra om saam met my af te skuif daarna vers 32 toe, natuurlik al die pad nog Petrus aan die woord. God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan. Daarvan is ons almal getuies. Hy is verhoog aan die regterhand van God en uit die Heilige Gees wat by loewe is, van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat julle nou sien en hoor. Dawid het nie na die hemel toe opgevaar nie, en toch gesê,
sê hy, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyand aan jou onderwerp het. Die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Dan het daarna natuurlik die verhaal van die eerste bekering. God het sy belofte laat vervul. God het die kerk kom toerus vir die werk waartoe ons geroep is. En ons word geroep om verder te gaan in hierdie werk waartoe ons geroep is natuurlik nou te laat voortleef. Almal wat hier in Jerusalem is. Wat het op hierdie dag gebeur? Die rede waarom hierdie vraag vir ons as gelowiges belangrik is om te vra, veral so in die tyd as ons dan Pinkster vier, is dat het vir ons so moet wees, dat ons weet, hierdie is nie net 'n historiese gebeurtenis nie, maar dit is 'n aanhoudende proses wat met ons as gelowiges gebeur. Die geleentheid waar God sy gees oor ons uitstort, waar dit vir ons as die kerk gegee word. En vandag sit ek en jy hier, ons luister na hierdie boodskap, ons vier saam as die ring van Alberton Pinkster, ons hou bidure, hier in die suidpunt van Afrika, hier in Alberton. Hoekom? Deur die werk van die Heilige Gees en gelowiges wat getrou was in hulle roeping. Alles het anders begin wees. Selfs mense het anders begin leef. Nou goed. Ten die agtergrond van die Joodse God natuurlik, uiteindelik is daar verlossingswerk bewerkstellig vir almal. Vir almal wat die naam van die Here aanroep. Ja, en daardie blye boodskap het ook so gebeur dat ons op die ou einde ook daarby ingesluit word en geroep word. Dis die oesfees. Daar's baie werk en ons voorbereiding vir die kerk. Ons tema natuurlik vir hierdie tyd is die kerk vat vlam. Die vraag is, hoekom vat ons nie vlam nie? Die oes is groot en die arbeiders is min. Maar natuurlik met die Pinkster word ons weer daaraan herinner dat die Heilige Gees vir ons die waarborg gee dat die dood en die opstanding van die Here Jesus Christus vir ons as gelowiges 'n totale nuwe betekenis gee. Dis aan dieselfde Jesus wat uit die dood opgewek is. En om Paulus skryf natuurlik vir die gemeente van Efese en hy sê vir hulle, dieselfde krag wat in hom leef, leef ook vandag in ons. Nee. Ek as gelowige word deur hierdie gebeurtenisse of deur die werk van die Heilige Gees bemagtig. Eerstens, ek word met God versoen. Tweedens, om te sê, iewers te aanvaar ek 'n stuk verantwoordelikheid en ek moet dit naleef. Hierdie verantwoordelikheid is om natuurlik myself beskikbaar te maak vir die Here uit dankbaarheid. Ek het gehoor, ek het gelees en ek het bely. Ek is selfs bereid om dit op 'n Sondag in die erediens te bely. Maar die vraag is, glo ek wat ek gehoor het? Glo ek wat ek gelees het? Glo ek dit wat ek bely? En as ek vanoggend of vandag dalk iewers ja antwoord hierop, dan is Pinkster vir my nie net 'n historiese gebeurtenis nie. Dit bring my natuurlik by ons karakter. En ons karakter is Petrus. Petrus, hy was 'n visserman, as ons so voelvlug oor sy lewe mag kyk. Hy is 'n visserman gewees, saam met Jakobus en Johannes, die seun van Zebedeus. Volgens die Joodse raad, natuurlik later in Handelinge 4, word hy beskou as ongeleerd en eenvoudig. Hy is ook die een wat baie keer 'n bietjie impulsief was. Hy is ook baie keer die een wat soms getwyfel het. Maar wanneer ons vandag ook terugkyk na Petrus, dan sien ons tog dat hy 'n besonderse disipel was wat vir Jesus nagevolg het. Het is ook hy wat op 'n stadium ook genoem het dat Jesus en bely het dat Jesus die Heilige van God is. Dit is ook hy wat gesê het Jesus is die Christus. Maar dit is ook hy wat vir Jesus 3 maal verloon het. Maar, as ons vandag hierdie gedeelte uit Handelinge oopmaak, dan weet ons toch, dit is hy wat daarvan oortuig is, om saam met die ander 11 op te staan en te sê, iewerste wil ek van dit waarvan ek 'n getuie is, en dit wat ek bely, wil ek met julle deel. Met die Pinksterfees staan hy op. Hoekom? Want hy glo wat hy gesien het. Hy glo wat hy gehoor het. Hy glo dit wat hy bely. Wanneer ek 'n ontmoeting met die Here Jesus het, as die opgestaande Here,
dan is het ook so, dat ek nie anders kan, as om op 'n nuwe manier te leef nie, dat ek nie anders kan, as om getrou te wees aan die roeping wat hy vir my het nie. En dit beteken, dat ek anders moet leef. Ja, ek moet anders te leef, ek moet anders te dink, ek moet anders te klink, en die belangrike deel, ook natuurlik as aanmoediging so in die tyd van Pinkster, is ek moet so oortuigend anders leef, dat ek mense om my inspireer om anders te leef. Die vraag is dan natuurlik, my plek as gelowige, ons plek as kerk van die Here, as geloofsgemeenskap, hoe verander ons die gemeenskap waarbinne ons leef? Mag ek jou vandag vra, moet jy dalk 'n paar aanpassings in jou eie lewe maak? Wat doen jy wanneer jy 'n stopteken sien? Of mag ek jou vra eerder, wat is jy veronderstel om te doen? Glo jy wat jy lees? Want elke keer as ek in die straat ry, skool toe of winkel toe, dan is dit so. As ek daardie teken sien, dan weet ek, maar dis mos wat ek moet doen. Ek moet stop. Is dit nie wat ons ook met ons geloof in Christus en die uitleef van ons roeping moet doen nie? Ons moet glo wat ons leef, wat ons glo. Ons moet glo en leef wat ons bely. Ons moet glo en leef wat ons gehoor het. Ons moet getrou wees ook aan ons roeping. Maar Jesus het hom geantwoord vir dieselfde Petrus, moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang. En min het hy geweet, in sy begin daar, hy gaan hierdie ongelooflike toespraak op Pinksterdag lees. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie vir hierdie voorreg, dat u op besonderse maniere elkeen van ons se lewens aanraak. Here, en mag ek dalk in hierdie Pinkstertyd net weer herinner word en deur die Gees bemoedig word of selfs toegerus word om op 'n nuwe manier te leef, om anders te leef en anders te dink en selfs anders te klink en so oortuigend te leef in dit wat ek glo, dat mense anders begin leef. Here, mag U my help dat ek getrou mag wees aan my roeping en die gemeenskap mag verander waarbinne ek leef. Rus ons toe, Here, mag U as Skepper Gees vir ons ook kom nuut maak en hierdie passie in elkeen van ons kom aanvuur. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.